Voor ons begin wil ek jou vinnig herinner aan al die potgooireekse wat ek by betrokke is. Daar is natuurlijk Klipkouers wat fokus op Afrikaanse entrepreneurs en impakmakers, Boerpot wat fokus op die besigheid van landbouw, Nostalgooi my nietste reeks waar ek gesels met legendes van die Afrikaanse vermaaklikheidsindustrie, mense soos David Kramer, Anton Goosen, Sandra Prinsloo enzovoorts, en dan my twee nieuwe potgooireekse, Buzzcrush wat die Engelse boetie is van Klipkouers en dan Pot of Gold wat gefokus is op die besigheid van mynbou. As jy in Pretoria is, kom maak gerus 'n draai hierop by ons plek in die R21 Corporate Park genaamd Boumaer 21 waar ons 'n café het, ons het co-working space, ons hierdie raadsaal uit en my atelier is hier. So as jy is, kom drink gerus 'n koffie en kom sê hallo. Welkom by die Klipkouer Sakeondersteuningsnetwerk Potgooi Radio episode, oftewel die Klipkouer Son Potgooi Radio episode waar ons elke vrydagoggend tussen 6 en 8 regstreeks met jou gesels. Die program word in 3 afdelings verdeel, namelijk digitale bemarking en tegnologie, regsaspekte van besigheid en finansies. Lekker leer en lekker luister. Ons hoef die hele tyd in. Jy merk nie hierdie liedjie so lank hierheen. Kijk, as het live is, is hy kort, nie? Ja. 2 minuut is baie vandag. Goeiemorgen, manne, Klipkouers, sonstrale. Goeiemorgen, sonstrale. En sondaars. En sondaars. Maar so gepraat van sondaars. ja, Ernest. Ja, Ernest. Ja. Kom ons hou die story verlaat. So gepraat van sonstrale. Ons het al 'n paar keer in vorige episodes gesê, imagine wanneer het nou winter is, dan gaan het nou donker en koud wees. Nou, dit is volgend dit. Dit is nie so koud vanmorgen nie. Dit is actually heerlik, maar dit is baie, ek was bloody koud in die week gewees van die somehow, denk ek is ons op 9 vanmorgen. Jy het nie geijsbad volgend nie. Ek wil ook weet, is het? Yes. Ijsterballiekies. Nee, jy ouwens, verstaan nie, ek het... Dit is nie so koud nie. Is dit nie, dus ek kom ek weer op julle sê, is dit gerieflik die temperatuur binnen. Ek het, nee, woensdag was die ultimate acid test, so ek het nou... Ek moet 6:30 dan volwees wees vir die rugby ding. En ek staan net so na 5 op en ek check die story so. Is 5 grade Celsius buite. Al wat ek vir myself die hele tyd sê, well, die nerds daar in Skandinavië, weet, dit sneeuw buite. Jy weet soos in, ek kan nie myself jammer kan, dit sneeuw daar by hulle, en dan klim hulle in een gevriesde lijken. Maar nou wel, toe ek inklim, en toe, ek dink al wat my sielkinde gevang het, is ek so hard asemhaal, en elke keer as ek uitblas, dan sien ek uit wasem. So dit was nie snaak. Blas jy maar kringiekies. So blas jy maar kringiekies. Dan blas ek van jy. Maak of ek rook. Nee, so dit was nie snaaks nie, maar ja, ek wen nie mental battle met die koue weer buite dan. Ja, well done. Yes, as ek het een koue shower vat, ek was soos volgende, ek het in min geslaap, en dan weet ek, okay, daar is een ding wat altyd werk. En dan as ek so in die koue shower so inklim, man, dit is een groot mental ding om positief te bly, nie... Jy weet, soos een gul te gul. Ek wil gul as hy shower op my rug val. Hey daar, mami! Maar, ja. Ek het hy nog hier reg gekry nie. Die kouwe stol. Dat is een gul. Nee, ek kan dit doen as ek hard probeer. Weet jy, hoe gaan het? Ek is blij, Dewald, jy is hier so. Ek is blij, jy is wakker geword hierdie keer. Jou gemis laas, man, is jou gemis. Ja, maar is goed. Het is lekker om jy allemaal weer so te heen. Is lekker. Gaan het goed met allemaal? Ons chat so tussendeur, nee. Ons daarom nie mekaar nou eers een maand laas gesien het nie, maar wat is nies? Wat kan jy nog iemand?
niks spesifiek wat ek nou... As ek praat oor iets, gaan ek praat oor ChatGPT. Dit is al waar hy praat, ChatGPT. Ja, nee, AI is die nieuwe CrossFit. Allemaal praat over. Maar ja. Het lijf, ek wil nou tong in die kies, hoe kom jy die ChatGPT gesprek, hoe kom jy het so'n klokkie? Is ja, het al so die, 4 maanden gelede? Wat? En net jy al van hierdie flipping cool nieuwe band R.E.M. gehoor, en YouTube is flipping cool, ek moet het julle wijs, dit is waar cool. En dan ook sê het hier. Ja, oh yes. Nee, ek het begin om nou die ding een bykie te draai, en ek het nou al hoe meer en meer probeer en op chat gespeel. Ek het ook op die Google in 'n bar gespeel. Dus eintlik ek het verstaan is dit beter in 'n sin van ek dink hy het eintlik toegang tot die internet en ChatGPT nie eintlik nie, hy het beperkte data wat hy toegang het. Ek weet mense die 3, ek dink 4 is al bietjie meer advanced, maar so ek het nou al bietjie beter geraak in hoe om hierdie prompts vir die ding te gee en spesifiek te vra en weet wat ek beleef is ek moet een baie, baie, baie precieze instructie gee vir die respons wat ek kry. Ek weet nie, ek was net vinnig talk sê vir die wat nie weet nie, in geval. ChatGPT, Bard, is een chat platform. Dis een AI platform wat jou toelaat om met om te chat en dan terugvoer te kry, as jy so kan sê, nee. Ja, so want... For simplified terms. En op Google sal mens gewoonlik een keyword gee, en Google soek vir die precieze keywords ergens in die internet en geef jou een website wat volgens hom die meest waarschijnlijke rechte een is vir die keyword. Want nou, in plaas van om keywords te geef, gee mense directe instructie of vraag directe regheid vraag. En dit kan letterlijk enig iets wees met inlichting as 'n antwoord en daar kom iets uit. Nou, ek het nou waarvoor gebruik is, soos, ongelukkig met regsnavorsing het die ding nie toegang tot al die databases nie, maar bijvoorbeeld om 'n contract op te stel, as ek begin en ek verduidelik vir die ding die context, ek sal sê nou maar die preamble van 'n agreement insit en sê, goed, hier is ons context, nou gaan ek begin vra, en dan gooi ek die klausiele so een na die ander een in, maar ek verduidelik vir die ding wat van hierdie klausiele. Ek sal typies sê, rewrite this clause considering the above context en... So die belangrike ding hierso is dat ek kan nou nie gaan en my eie kontrakte gaan optrek op ChatGPT nie, dit is... Nog nie, jy kan waarskynlik, wat jy sal kan doen, is om soos a decent response te kry as jy sê, ek soek a shareholders agreement tussen 3 ouwens en dit, maar jy gaan die hoeveelheid detail wat jy gee. Jy steeds moet weet wat parameters om te gee en dis daai, soos die huisbou, as jy nie weet, ons begin by die fondasie en dan die mure en dan nie dit en dan sit ons die pijpwerk in nie, ja, jy kan van vrou my huis te bou, maar dit gaan nie noodwendig wees wat jy kry nie, want jy moet spesifiek nog steeds wees, en ek denk dis waar die mens moet onthou is hulp, hy gaan nie, hy gaan nie vir jou doen nie, maar as jy, en dis waar jy gesê, jy het een goeie voorbeeld vanoggend gebruik, sê, jy het nou gegaan van bouwer na architect toe. Yes, want ja. In plaas met jy nou self die sand moet mix in die bakstene pak, en jy nou van sê, goed, hier is precies wat ek wil hee, is hierdie type huis, dit is hierdie ding, ek soek een floating foundation, laai op, ok, klaar, jy hoef nou nie self te gaan graaf nie. Ek dink dis waar sy power aankom. Ek stem 100% saam, ek dink die een ding wat, daar is twee goed wat ek klaar observeer, en ek bedoel, dit is actually, ek dink een paar ouens dit nou al self tegenkom as jy met die ding speel, die kracht en die skill wat in hom le en wat moet ontwikkel is, hoe jy hom prompt, is hoe jy die vraag vra. So daai is die eindelike skill wat moet evolve, is hoe akkurater jy, hoe beter jy kan vra, hoe beter jy kry die respons. Mm. En dan is het vir my huidiglik, is huh? Ek het er niets gedink, ek begin wat ek sê. Jy stoute gedagte. Nee, het jylle gesien, Elon Musk het een nieuwe wifebot wat hy gaan uitbring met AI. Nou, ek dadelijk dink, as ons nou praat en prompt, imagine... A wifebot? A wifebot, ja. It's a real thing. Jy kan vir jou een wifebot... Wat opblaas? Nee. dis die in Taliban. Dis is... Nee, dis hier is een robot, en human-like, very human-like, maar jy kan imagine met die AI, die meer realness wat inkom,
En wat ek nou dadelik sit en dink is het, ons praat nou oor soos praat en ChatGPT, weet gaan die robot terugpraat. Mm. Wel, ek dan blaas ek hom op. Sien jy wat gebeur? Wel, ek dink wat dit jou as my ervaring om dit te werk enig iets gaan wees soos daai gaan dit waarskynlik jou baie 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 geduld met jou vrou leer want jy gaan vir vra kan ek 'n kopie koffie kry asseblief? Nie 'n Americano nie, 'n cappuccino. Nie ene in 'n beker nie, een in 'n koppie. Maar jy gaan dit een keer vra, is die verskil. Hoor, jy gaan nie weer hoef nie. Wel, ja, maar as jy elke keer 'n spesifieke ding wil hê, is dit die probleem. Want hy dink, o, jy soek seker weer 'n cappuccino. Nee, hierdie keer is dit vir my vriend en nie vir my nie. My vriend wil 'n Americano hê. Goed. Nie a large, nie a small. Ek hou van a large, hy hou van a small. And this pretty much, jou, die ding bring heeltyd jou wifi's gaan opblaas. gaan so uitbrand. In fact, wat ek, partykeer dan gee die ding net vir jou enige antwoord, en het lyk, hoe ek het al sien, is soos dit, imagine jy het soos a baie, baie slim student, wat by jou kom werk, op die ooreiwerigste cum laude student, op universiteit, kom doen a internship by jou. Nou, elke keer as jy vir hierdie intern 'n vraag vra, dan haarklip die intern en kom terug met 'n pragtige verslag. Maar hierdie intern sal eerder iets wys wat verkeerd is en reg lyk, as seker maak dis regtig reg en sê, ek's nie so seker nie. So, waar jy in die ou tyd goed sou Google, is dit nou meer gorrel. Mm. Want hierdie ding spoeg net 'n antwoord uit. En partykeer dan sê soos, dit lyk volmaak. En dan sê dit bietjie double check en soos, wow. Daar is nie so iets nie, waarvan praat jy? Daar, so dit is, ja. Is weer die vermoe om, soos ek sê, die gevaar is, maar wat ek wou sê voor, die wat oor sy oor Elon se digitale wifebot opblaaspot, is projektiviteit, ja. Verhoogde projektiviteit, so waar ek om klaar gebruik is die spoed waarteen ek, en vooral selfs kos, ek het nuidag, nee, jy weet, ek is baie lief vir infographic en so aan, en selfs, wat is nou twee proposals, dan ek het die raamwerk geskryf, en dan sit ek om, behalwe dat ek vir hom sê spellcheck en grammarcheck om, weet nou, 15 seconden later is die ding gestreamline, dan sê ek verkort om, en dan maak ek hom nog netjieser en beter, so die spoed waarteen ek kan die inhoud tune. So ek nou vraag rondom daai nie, weet, is niet so, ek al baie dink van, ek is a process automation en dink goed, is nou, as jy van die, weet, en ek dink maar in die marketing wereld van die graphic, as jy sê die CI Bible gee met ander, wat is al die themes en goed van jou brand en jou color coding, as jy daai klaar like, kan jy van leer om te sê, hoor, dis wat Jock likes, so dat Jockify het. Is a great vraag. Hy is nog nie daar. Kyk, vooral, jy het nou met Bing is nogal slim gewees, jy weet, jy het mos die Bing chat, en dan Bing het bijvoorbeeld 3 settings, een van hulle is creative, so jy kan, dan prompt jy, dan gaan soek hy specifiek vir jou voorbeelde, nee? So jy kan vir hom sê, ek soek een logo, maar weer eens daar is een werklike skill om vir die ding te prompt, om vir hom te verduidelik wat jy soek, en ek kom achter, so kom ek sê, hy gaan nie een designer vervang vanmorgen, maar jy moet vir hom kan vra, ek soek die ding oranje, ek soek hom so, ek soek hom met die gradient, hy moet een minimalistische thema hee, hy moet die font wees, so as skill daar involved, maar dan spoeg hy raad, snaak so goed uit, maar hy geef jou voorbeelde van hy kan een mate van een ontwerp klaar doen, hy kan logo klaar doen. Wat ek wel eerstaans veel kan sê, wat my irriteer op hierdie stadium, hy kan glad nie infographic maak nie. Hy kan vir jou skryf, want daar is nog steeds, ek weet nie hoekom, het voel vir my iemand met hierdie probleem vinnig oplos vir my. Hy kan nie daai bullet points vat, dit interpreteer, jy weet, 'n icon op het sit, en het in a nice design, hy het geen, hy, ja, jy moet dit, maar dit is een proces, as jy dink over dit, ek weet nog nie vir machine dit kan, want is nie logisch nie, want die infografie vir jou, en die infografie vir my, hang af van die industrie wil ek ook wees, het hang af hoe hy lyk, verstaan, ek dink is, ja. Kort nog so'n bietjie tyd, laat hy kan verstaan,
wat wil ek doen met die infografie? Ja, as het proces flow, is het is yes. how to guide, is het is het ja. proposal, weet yes, het, yes. So, en vir ons is net, man, jy verstaan ons as infografiek, yes. maar as actually infografiek lyk elke keer anders afhangende van die context. Ja. So weer eens, ek dink is die rechte promptings en ons het ook net nog gedaan nie. En die rechte tool. Want, ek ben die chat is nou die... Jy meen hamerwerkie vir alles nie? Ja, so dit is nou... Want nou dan is jammer nie groot genoeg nie. Amal het nou die chat ding, wat nou die of nieuwe buzz is, maar daar is 1001 ander AI tools. Jy weet, as jy gaan soek vir iets specifiek, wat die funksie kan verrig. Jy weet, want jy kan ook... Weer eens, ek denk net, ja, soos jy sê, hoe jy dit prompt. Dit is eigenlijk soos, in die 90's het ons MS-DOS gehad. En as jy niet weet wat is die DOS was obviously baie meer limited, want jy het net hierdie 5 goed gehad, der en dit en dit, maar... Dat was coding, nee, techniek. Jy moet die code verstaan. Het. En nou hierdie ding is net meer advanced, maar dit is eigenlijk MS-DOS. Jy moet vir die ding precies in woorde kan verduidelik. Wat jy wil hê, dan gee dit, so jy sal vir hom kan sê, propose a suitable image that suits the following context and at this stage of an infographic to indicate the following. En dan kan hy ook vir jou verduidelik wat hy sê, want hy het net nie, dis a language tool, hy is a language-based tool. Maar as jy ander tools daar kan gebruik, wat miskien, waar jy die inlichting kan inset en sê, goed, nou weet ek wat ek wil hê, maak nou vir my dit. Ja. Is dit miskien een manier om het te ja, doen? Ja, hy is in plaats van freeform, is hy klaar gepre-structure vir infographic, weet hy vraag die rechte vraag, ten einde om by die tijd te kom, so ek denk dis waar die volgende goed, en ek sien baie mense kom met sikke templates uit, is ek wil amper afsê, soos, ok, jy is nou nog nie architect nie, maar jy verstaan so'n bietjie van bou, jy kan bouplanne koop, en how-to guide. So kry jy, denk ek, nie vir verskillende spesifieke goeder, gaan jy die plugins, promptings kry. Ja. Wat die ding is. So, want ek, een wat vrek interessant vir my is, ek consider om het bietjie te investigate, is specifiek vir ChatGPT, of wel nie vir AI, soke promptings van as jy besigheid wil begin. Dit is amazing. Mm-hmm. En as jy dit denk, weet, ek of jy verskillende besigheidsmodel analyseer, of jy sê, weet, ok, ek denk ek wil ek het nou nog iemand het gespeeld, die is, weet, soos enige marketing, like die marketing cool, as soos ek het actually koop en begin speel met dit, weet, wat is die vrug, weet, wat kom in die ander kant uit, jy weet nou soos met die contracte, weet, jy kan al sien, die moest het bykie trein, maar die contracte nou is decent, so ek wonder, as jy nou genoeg met jy speel, kom jy met, ek wil nie sê, ons praat van een business plan, maar business plan is nie ding, ek wil sê, executable business plan, die sê, ek kan hierdie ding vat, en ek kan hom actually gaan implementeer en geldkie maak. En, ja, en baie rigor oor die feedback wat jy kry. Ek weet net gegit, terwijl op het is net so 2-3 voorbeelde noem van goed wat nou in die laaste week genuinely my wereld heeltemal verander het. Nie, dit is die ding van die perd na die kaart. So kyk, ons stel hier die contract op, dis in die publieke space, het gaan oor om geld een kant te sit vir publieke werke type projekte, en nou werk ons al vir 2 maanden aan die contract self, maar nou uit dit uit met allerhande goed kom, dan met die municipale raadsbesluit, wees die municipale bestuurder moet die approval teken, daar is een procurement proces wat daarmee verband hou, een beleid wat gewysig moet word en so. Nou toe, ek nou eerst hierdie volle agreement en hierdie ding basically sy kop ingelaai het en sê, ok, nou weet jy waar ons praat, dit weet paar ure, maar dis soos, ok, we're on exactly the same page. Kan ek begin sê, ok, goed, stel nou vir my draft council resolution op vir die approval van die volgende punte onder hierdie opskrifte. Hier kom het. Dan is het, dan kry ek een draft memo. Hier kom my. Ja, ek meen, dit was nou met Siri. Dan kry ek een memo. Die eerste een is nog nooit was omtrent te ding die eerste keer reg nie. Maar dan sien ek tenminste, en sê ek, okay, dit is hoe ek het nou eerst gedink het gaan wees. Nou begin ek het tweak. Later, toe kon ek nou vir die kliënt, som met die contract, vir oggend 2 uur, kon ek 8
collateral dokumente saamstuur, wat ek eintlik gecheat het in die sin van, ek het daai goeders met, ek was op steroids, jy weet, soos Lance Armstrong, toe wen ek die Tweede Frans, dit is basically, okay, my hier is wettige steroid. Nou het ek vir die kliënt, in plaas van om een deliverable te gee, een hele pak dokumente, wat sê, luister hier is alles wat jy nodig het, om hierdie ding te gaan execute, wat gewoonlik sê, maar extra week ongevat het, is nou een dagse werk gewees, en die kwaliteit is al boe, vat elke paragraaf en klausule en sê, rewrite it, improve, tweak, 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 copy and paste it terug, eventually is het soos een wereldklas ding, he. Okay, Ernest, ek het vir jou een vraag, maar ek wil net vannacht daai beam, ek dink die, want ou, ek, wat ons nie moet onderskat nie, en ek snaaks nog gister, die, you know, wat ek volg, getweet, die sê, hy is geskok hoe die gemiddelde weet nog steeds wat ChatGPT is nog nooit gebruik nie, en die punt is, dit laat my dink, ek het gister met nieuwe dame gesels wat een virtual assistant is, so ek kyk na een tweede virtual assistant, want Anne is, werk ek al lang mee saam, maar Anne is somtijds besig, en kan ek nie kry, ek wil baie keer soek ding wil ek om ons gister hee, maar dit is random, nou soek ek een backup, en ek gesels met haar, en ek onthou die eerste keer toe ek virtual assistants, ek het Indiërs gebruik, Gate Friday, wat Tim Ferriss nog in sy 4-hour work week gebruik en aanbeveel het die tyd. En toe koop ek die ure, en ek sal nooit vergeet, ek koop die ure, en ek sit in die kantoor, en ek weet nie wat om vir hulle te sê, wat om te doen nie. Ja, dit is awkward. So, jy weet nie hoe om hulle te gebruik nie, en ek wil sê, ja, ChatGPT is... Hier is nie probleem, want sy sit nie, en ek sê, gemak maar koffie nie. Ja, dit is so, jy weet, jy sê, so en ChatGPT is my selle, as jy nie weet... wat, hoe jy dit gaan gebruik, hoekom sal jy dit gebruik, so dit is net weer vir my, dit is soos een virtual assistant, jy moet weet wat jou plan is. Hierdie, en ek doen, ons gaan een bykie gesels ook die rentekoerse wat opgaan het, Ernest, en is een lekker interessante dinge hier aan die gebeur in die Suid-Afrikaanse ekonomie. Ek denk is het Bloomberg, nee, wat moest die New York biljonair, is het sy sagte ware, is het nie juist, uit soos trading sagte ware en goeders, is, het voel vir my, hierdie predictive technologie en alles, dit is ou nies in die, ek wil sê, investeringswereld. Nee, dit klink vir my, is het nie al lang al, maar die, ja, dit is al lang al daar, maar, Ek denk is maar weer eens soos die architect voorbeeld, weet, as jy het, om basic trades te doen, ja, maar die ouwens wat die biljoene maak, wat rarig, weet, hulle, die het een aanvoeling. Daar is hy kan interpreteer. Want die markt is nog steeds sentiment, weet, daar is mense wat besluit te maak nie, want dit is nie net machine nie. Ja, ek denk as al een bot is wat suksesvol kan trade, Jesse, dit sal, jy gaan het, dit gaan gevaarlik wees, as hy kan akkuraat try die hele tyd. So, daar was al bots wat relatief akkuraat was, maar ek weet nie, as al iets in die mark verander, dan val hulle weer van hulle spoorkie af. Ja, want ek denk die bot volg reseppie. So, hy kom op een resepp af, en dan sê ek het werk, en as, so lang as vir het werk, is het ok, maar die mark is dynamies, en ek denk, dan pas dinge aan, en dan sê soos, ek weet nie wat nou nie. Ek denk die probleem is, die mark reageer, is nie altyd logies nie. Ja, hy kan nie, jy is reg, hy kan nie daai emotionele sports wat kom, anticipate. So bijvoorbeeld, daar is nou a war in Ukraine, wat sy effect gaan dit nou, ek kan hy nie sê, ek goed, maar, hoe moes ek nou geweet het, die in Zuid-Afrika gaan die goudprys afgaan, as gevolg van dit nie, want ek, want a persoon wat nou lang al in investing is, gesê het, ek kan, omdat ek verstaan hoe werk, die value chain, kan ek sien die graanprys uit, en ek weet in Ukraine voer hulle so, koring uit, en weet jy, kan die hele value chain trace, omdat jy die value, vooral ek meen, as jy investeer, het jy gewoonlik a verstaan weer eens, soos enig het jy moet verstaan wat sy underlying assets en buys is, so as jy typies in graan investeer in sulke goeders, moet jy weet waar pas het ooral in die value chain en wat gebeur in die markt, dan gaan jy dit kan predict, as ek so kan sê, selle met commodities en goudprys en sulke goeders, jy invest nie in goud en in Fortune 500 en in telco en in healthcare en goeders, jy moet een of ander strategie hee, en dan raak jy expert in die strategie om weet die golden trade deur te trek. Die een ding wat ons wel baie nou begin te sien, is dat mens kry passieve en actieve fondse, as jy nou belê by jou groot beleggingshuise. So,
AI is besig om die passiewe fondse bietjie meer aktief te maak. So jy sit, het nou daai 5 of 6 vreselike slim mense wat om die tafel sit en 'n fonds bespreek en die hele tyd aktief aan daai fonds verander. En dan het jy die tipiese top 40 fonds. Hulle belê in die top 40 en het bly daar in die top 40. Dis 'n passiewe ding, hy lê net daar. So AI is nou besig om in daai spasie in te kom om die passiewe fondse bietjie meer aktief te align, dat sê okay, kom ons koop bietjie meer van die en ons verkoop 'n bietjie meer hierso en dan word die passiewe fondse ook so klein bietjie aktief gemanage deur AI. So wat is die voordeel om hom meer aktief te maak? Dit is 'n vraag wat baie mense verskillende opinies het. Ek dink as jy 'n fondsbestuurder vra, sal hy jou kan sê, want hy moet sy werk beskerm. So hy sal vir baie redes kan. Hy sal vir baie redes kan gee waarom 'n aktiewe fonds. Ek is nie 'n groot voorstander van aktiewe fondse nie. Hulle is gewoonlik duur. As jy gaan kyk na die geskiedenis oor 15 of 20 jaar tydperk, dan doen die passiewe fondse maar net so goed soos die aktiewe fondse. Die mark beweeg in 'n rigting, hulle dink hulle is slimmer as die mark en gaan goedjies vinniger doen en by ou en balanseer dit maar net weer uit volgens my, en dan is 'n passiewe fonds gewoonlik baie goedkoper oor dat hy nie al daai uitgawes het, doordat hy nie op leerbanke hoef te sit en duur koffie hoef te drink nie. En die beste kantoor. En 'n hoekkantoor hoef te en 'n lang kar hoef te ry nie. So, baie goedkoper om passief te belê. Net die lang termijn, jy moet net verstaan wat dit is wat jy die fonds uit wil hê en wat se termijn mens na kyk. Maar ek dink AI gaan 'n game changer daar sal wees. Dit gaan maak dat die passiewe fondse, of dat die eweskielike aktiewe fonds teen 'n passiewe fonds se prys kan hê. En dis baie positief vir beleggers, is om beter resultate. Kyk, die ding ook van fonds met 'n hele paneel is, dis maar baie lomp amper. Dit vat lank, almal moet om die tafel wees om 'n besluit te neem. Hy het nie daai nodig nie. Hy kan vinnig wees, hy kan op die punt, en ons geen emosie betrokke nie. So, daar's baie voordele. Natuurlik is dit nog, hy het nog eentjie om te gaan. Het gaan nou nie alles oorneem, al die beleggings oorneem binnenkort nie, maar ek dink op hierdie stadium is 'n hybrid, is 'n baie goeie plek om te wees. En is weer eens, ek het nou onlangs weer wat Warren en nou Charlie was moest daar in hulle jaarlikse Berkshire Hathaway konvensie, nee. Is dit in waar sy? Wajo. Maar in afval. Daai weer om net rustig te bly langtermyn, en dit laat my nou, wat nou vir my 'n goeie voorbeeld was van daai langtermyn visie. So ek sê, woensdag was ek by breakfast daar wat Rassie en Jacques Nienaber gesit het, was a live Q&A, Joel Stransky was die MC. Die MC gewees, en jy weet, daar is nou paar interessante goeders wat uitgespring het vir my. Jy weet, daar is klomp goed, maar ek sal fokus op die twee of drie goed wat vir my nogal interessant was. Die eerste een was hoe hulle werk so gemiddeld 6 jaar vooruit. So hulle het aan die wereldbeker begin werk lang voor die 2019 wereldbeker. Maar ek onthou dis met Jake White ook, wat hy weet, en hy was oor dat, ek wil nie sê dat begin nie, maar hy het die hele tijd PR was, hy het gesê, maar onthou nou ek bouw een wereldbekerspan, onthou nou, dis wat ek doen, hy die hele tijd, dit was sy PR kom en die hele tijd, en sê, ja, maar daar het jy nou sleg verloor, en sê, maar dit, ek onthou waarom toe ek werk, weet, ja. En allemaal het, weet, ek selfs die naweek coaches het gesê, nee, hier is om 3 paard vervang, kyk hoe verloor ons sleg, maar weet, hy het 'n plan gehad, ten einde om die wereldbeker te wen, en om sy job te hou. Nee, julle gaan sien. Ja, kyk, hy het nie daai gedink. Gewoonlik, weet, as jy nou gedink, as ek die utopia bereik van wereldbeker, dan obviously moet ek my job, maar weet, weer eens in Afrika werk dinge anders. Dis die politieke monster. Ja, kyk, Rassie, ek ons allemaal weer die story, jy weet, ek so sê die odds was teen hom, want dis name wat ons nie geken het in Swanee, jy weet, Jake het nou nog met sterk hustled names gewerk, wil ek sê. Maar
daai en okay, so saam met dit die vooruit ding, maar wat hy ook doen is hy sê wat hulle games wat hulle verloor het. Snaaks soos teen Wallis ook. Hy sê dan toets hulle die spelers. Hy sê maar hulle sacrifice hulle wen bonusse op en so aan, want hulle werk na 'n groter prentjie toe. So as onthou daar's 'n bonus om te wen. Dan sê hulle nee, ons doen nie. Ons druk ons B-span in eventual bonus. Ja, maar ons wil sien hoe kan hierdie ou onder pressure. Ons moet hom in 'n pressure cooker sit om te sien wat hy kan doen. Anders kan ons hom nie speel nie. Ek weet dis hoekom ons soveel diepte ook gebou het met die tyd, maar doelbewus ons sal ons bonusse sacrifice in die naam van toets, eksperimenteer en verbeter. Ja, want dis nou interessant, nee. Dis nie meer net soos Naas Bota wat hy 12 rand in die koffer gekry het na die game nie, weet, dis nou professionele professie nou, so, weet, daar is nou een hele ander besluitneming, dis nie net die coach wat nou daar boos het en weet, hy moet mense manage, as jy nou dink in 'n corporate strategy, so luister jy hem, mag jy salaris daai, weet, in die jy gaan nie jou bonus verdien, Saterdag, jy is jou ride daarmee, because is goed dat jy hom nie gaan verdien nie, en daar moet 33 spelers wat moet sê, yes, we sacrifice for the greater good, want doen is geld uit hulle sak uit, nee. So, en ja, om daai ons te kry, om allemaal gelukkig daar te wees. So daai is baie interessant, wat is daai? Jy was bykie lekkie? Nee, ons gaan jou breek. Gaan ons net chat? Nee, ons druk om deur. Okay. Iemand wil iemand toilet toe gaan? Ek wou. Ek denk iemand het. Ja, ons kan hom stop. Ons kan hom edit. Nee man, dis kan. Ja, maar sê jy nog een pie nie? Nee man, ek pie niet. Ek sien jy het jou Stanley koppie vir my gereed. Ja. Is dit wat die bottle eindelijk voor is? Ja. Dit wat voor hy was. Weet jy maar, kan ek gaan vir julle voorbeeld wees wat ek nou net hier so gedoen het. Ek sal nou maar probeer verduidelik. Ek het nou... Wat sê jy, dit lyk niet? Check, ons het vir... Dit is GPT hierdie. Hierdie is een sidebar wat ek install het op Chrome. So op enige webpage wat ek is, het ek heel tyd hierdie sidebar wat ek kan, wat hier so opkom, en kan ek dadelijk het access. Maar kyk nie, hier so wat ek gedoen het. So ek het nou, vir Ernesta is ons nou bezig met 'n paar dokumente. To upload ek nou die draft shareholders agreement, die MOU en so aan. Nou vraag sommer vir die ding, net so bietjie vraag, hier so in die sidebar. Wie is die partye, what's the business of the company, wat sê op skortende voorwaardes. Maar kyk nie so. What are the main... Praat nie Afrikaans nie. Nee, met daar nie. What are the main risks observed in this agreement? Ok, nou, shit, is ek bykie my eie goed. Maar kyk, hier so begin hy klaar een paar goeders lys en... Hy begin met, it would be a good idea if you use a lawyer to drop. Ja, hy hoop templates gebruik. Maar ek meen, soos hierdie is nou goed wat ek nou weer kan wees, en soos ek, obviously, as ek het later bespreek, maar net om te wees hoe nuttig het is. En jy sal actually sien, as jy nou vanaf goed kyk, hoe relevant het is. En nou vraag, ok, so wat is die risiko sien jy uit hierdie shareholders agreement? Goed. Now, please provide a series of proactive risk management measures to address these risks. Hier soos, daar soos sommer een klein risikoplannetje wat mens dadelijk na kan kyk. So, dit is nou flip en lekker het is. Jy weet, in plaas van, ek kan ook vir hom nou, die soort nou sê, summarize the essence of this agreement, jy weet, of so, of suggest changes, suggest which provisions should change to incorporate the following arrangement between the parties, for instance. So, ek meen, hoe nice is dit, ne? Nice, ja, see, ek like it. So ek jy nou afslag, ne? ja. Nee, nou kry jy, nou word het dierde. Hoor jy my nou dat jy sê, ChatGPT gaan vir jou sê, jy moet eindelijk een professionele lawyer kry. Hy gee betekers so sy opinie ook oor ietsie. So ek het nou, onlangs het ek toe nou ook, so ek gebruik, en ek sê nie, dit is die beste en nie, maar ek is gewoonlik so stap of 10 achter met hierdie type goeders, maar irrelevant, so ek like vir HiSci, op my WhatsApp, so vraag vir HiSci. Sê het vir die ouwens wat die weet wat HiSci is? So HiSci is SAI, ek weet nie, Suid-Afrikaans, in die case, dit is agri. Is agri, ja. Suid-Afrikaanse AI. So dit is 'n WhatsApp nommer en dan begin jy met hi Sai en dan sê Sai vir jou hallo en dan tik jy na jou vragie daar op WhatsApp en dan kom die AI
terug met in Afrikaans, bestuurder. Prachtig Afrikaans. Onder andere. Ja. Maar as landbouw die idee is, nou is landbouw vraag, nee. Ja, dit is landbouw georiënteerd. So ek vraag toe nou, wat se invloed gaan die, bijvoorbeeld die swak rand en die interest rates wat nou so op is, wat se invloed gaan het op ons Suid-Afrikaanse kommersiële boere? Hy luister nou vir my een hele reeks van verskillende goed en dan op die einde, eindig hy met 'n paragraafie wat sê, alhoewel hierdie goeders nou taf is, het die Suid-Afrikaanse boere al deur baie swaar goeders gegaan en sal hulle weer 'n manier net kry om aan te pas en aan te gaan. Nee, ja. Wow, dit kom uit die data uit. Ja, so dit is... Ja, maar dit is so'n positieve spin op het. Positieve spin, ek het dit nou... Dit is al die ou propaganda wat die ding daar op die ou internet gekry het. So ek het nogal gedink, ja, dit is oulik, dat hy net so... Net so, okay, hier is 'n klomp negatieve goeders. Hmm. But don't worry. Dit is nie net die mark nie, dit is die spelers in die mark wat actually die mark eventually weer domineer. Hmm. So wat het jy gesien? Kom ons praat 'n bietjie, ek het nou... Ek sit gister aan in die gym is ek in die sauna, ek weet nou nog nie hoekom maar die TV in die sauna is nie, dit is so nie wat daar is om te doen nie, yeah. Daar om te ontspan, he. Maar nou is die bliksemse TV daar nie. Maar die TV kan seker nie lang hou nie. Ja, hy is achter so plastiek glas. Kan jy weet waar wat dit sê? Ja, hy is bikkie, bikkie, maar nou is hy op die nies, nou sit ek daar, en toe sal hy nou weer... Maar dit is om jy extra warm te kry. Nee, gelukkig, my bloed, alles kook, as jy het. Nee, ek krij, dis ek om ek so sikkel om aan te sit as al sokker op is, maar gelukkig is op die rechte channel. En natuurlijk nou met die rentekoers verhoogings weer, toe gesels hulle met We Buy Cars CMO. Chief Motor Officer. Chief Marketing Officer. Wow. Jy het nie nou een grap gemaakt, nie. Ja, ek sien nou net jy het nie. Right. Touché. What a... Maar, ek hou van hoe jy dink. Kost nie ons om vir die Chief Motoring Officer. En, toe sê hulle daar is, hulle kyk vooral na die verbruiker spend, die impak op die kar verkoop, gee indikasie van die verbruikerse spend of manier in gesondheid. So was nogal interessant. En natuurlijk, die ander gedachte was, okay, maar hierdie is gebruikte karre, so ek wonder wat is dan, want dit is ook nie appels met appels nie, jy weet, dit is nie, miskien nie nieuwe karre, is het so, en nou wonder ek met gebruikte karre, maar in elk geval... Ek dink daar is net, daar hoele die index track is om dit te vergelyk met nuwe karverkope teenoor tweedehands. Ek dink dis waar dis nie hulle binne in die tweedehands mark trek dit nie. Hulle soos daar sou soveel verkope vir die maand wees, hoeveel is gebruik versus die nuwe. En hoeveel ouens kom die karre pon en hoeveel kom actually van het koop? Ja, en wie dit is, nee, maar as soos die tweede karre wat opgegee word, lyk my daar is nogal 'n upgrade na SUV's toe, wat my onmiddellike gevolgtrekking was, is die toestand van die paaie. Jy raak, dit raak nog gevaarlik om het. Of ek kan het anders vir jou sê, ons kom nou uit die COVID tydperk en ons meer grotere families. Wel, af en dan nog kyk. Ja, daar's 'n paar, verseker, dit is dis wat... Was jy 'n slagoffer? Hy is wenner slagoffer. Ek kan lekker lach, want ek is jou. Rar. Nou, baba. Twee jaar oud. Ek hou het. Hy is nou een jaar en een half. Is nou... Mieke meer as een jaar en een half. Okay, ja. Ja, jongste is nou jaar... Amper, sy word in augustus 2, so ja. Dit is ook COVID, baba. TV gekyk het, ouwe. So, in die lig... Gegewe die lig, ek moet natuurlijk, ons weet, Ernest, jy het nou al paar eiendomstrategieë aankoop, ek dink dis 'n buyers market, nou word net meer en meer so, goeie nuus vir uitvoere, ek dink wat altyd vir my, ons vergeet, hoe vooral onder die Afrikaner entrepreneurs in termen van produksie. Jy bedoel uitvoere van Suid-Afrikaanse entrepreneurs. Nee, en daar is, ja, ek hulle produkte, maar dit is ook natuurlijk een realiteit, maar wat ek wil weet is, ek wil terugkom, anders dan site, nou het ek die hele die ding uit, soos julle weet ek kan. Wat het daai gesê, wat is die gevaar vir die boere in termen van saai, die high side ding?
wel, daar's nou die twee komponente, maar ek wil net gou eers een positiewe ding van die hoë rentekoers daarom noem, is ons ou mense wat afgetree is, kry daarom nou so klein bietjie meer geld in die einde van die maand, oordat hulle gewoonlik swaar in die geldmark belê is, waar rentekoerse dan nou 'n direkte effek het op hoeveel geld hulle inkry, en dit is ook gewoonlik daai mense wat nie so baie skuld het op hierdie stadium nie. So ons het daar 'n bietjie disposable income wat. Ja, so hulle so, kan nie kyk net aanhou. Ja, ja. Dankie tog. Maar nee, so by die boere, ek moet sê dit is maar die obvious goedjies, die rand dollar maak dat hulle lekker kan uitvoer, maar om nuwe tegnologie in te kry, so weer om die trekker in te kry, is nou 'n ander storie. Dit is nou weer 'n ander storie. So heavy duur om geld te leen natuurlik, en ons weet dat boere veral baie afhanklik is van finansiering, en is nie klein finansiering nie. Ek meen jy praat van 'n 50 miljoen of 100 miljoen partykeer se finansiering. So daarsou maakte dat die produksie so bietjie laer kan gaan, of het gaan moeilik wees om die standaard wat jy nou het, of dit wat jy nou lewer, te kan aanhou lewer, oor dat insetkoste so duur gaan wees. Maar ja, oor die algemeen, ek moet sê, ek was nou maandag en dinsdag was ek by 'n Sanlam Agri-konferensie, en op 'n stadium met een van die ouens wat daar gepraat het, wat is sy naam, ek dink nie, hy het hom al geïnterview, Nick Bronkhorst, of CEO van Ubaru. O nee, ek ken hom nie, ek ken het van Nick Serfontein. Nee, hier is Nick Bronkhorst, of iets soos dat. Nico Baru. Nee, nie waar. En hy vertel toe ook daarvan dat hulle het jong boer kongres onlangs gehad, 200 jong boere, en toe praat hy net van, nou is daar hierdie sprekers wat bietjie negatiewe goed praat, swaar goeters praat, en hy sê daai ouens, daai boere is net almal so optimisties en so positief dat die rentekoers kan hulle nie knak nie, die rand dollar wat ook al in hulle rigting kom, het nie droogte knak nie die ouens nie. Dit is jong boere wat net excited is om in Suid-Afrika te boer en te bly. En ja, maar hulle het vir haai saai gevra, hulle sê hierdie ou sê slegte goed van die boere, wat sê jy? Nee, die boere kom altyd mooi sterk aan die ander kant uit. Na sy, ja. Ja, dis wat ek wil hoor. So back met jy in kry. Ja, hoekom sal hy nou wil paniek saai? maar is dit nie so dat, weet ons praat nou raai positiviteit en so nie, is dit nie die ek wil nou sê, dalk is die AI met wat jy jouself omring, maar die mense met wie jy jouself omring, gee jou toch 'n perspektief en 'n belief oor wat gaan gebeur, en weet, as jy 'n pessimist vanuit die bestaanspore, dis, of die rentekoers nou op of af gaan, jy gaan iets vind wat sê, nee, yes, dit. Ja, het gaan al swaar vir afgelope 30 jaar. Ja, so ek dink wat belangrik is, en ek, ons 'n bietjie volgende het gou vinnig gechat oor resilience en sulke goeders, is om te sê, jy weet wat jou uitkyk, jy weet wat, jy kan tools gebruik en jy kan ander mense se opinies vra, maar ergens moet jy daai internalise en sê, okay, goed, maar wat beteken dit vir my? En baie van daai word geaffekteer, soos kyk hierdie wat ons nou hier om die tafel staan en bietjie gesels en weet hoe ons mekaar beïnvloed. Maar as jy na hierdie konferensie toe gaan, jy sit net met hierdie ouens wat die, wat is dit, die naysayers, doom en profete. Dan jy kan nie anders as om dan ook te wonder oor sulke goeters nie, weet dan, as dit net lyk of jy wolkies nie wil saampak en sê, ok, wel, daar kom jy droogte. Waarvoor en sê, jessie man, daai wolkie, daai is in die begin van it's coming. En ek dink, daar is 'n groot ding wat jy, ek sê dat jou perspektief, dit wat jy aan dink, dit word waar. In jou lewe, dit is een snaakse concept, ja. maar dit wat, what you focus on expands. En as jy net gaan focus op die negatieve, gaan jy meer van die negatieve raak sien. Dit is altyd, soos ek sê, die rooi kar op die highway. Niemand draai rooi kar nie, tot jy in die koop, soos, maar kom, sal maar rooi karre dees. Of jy vrou pregnant is, nee. Ja. Sien al die pregnant mamas. Ja, ja. Ek het nog gesien die rooi karre. Nee, dan sê jy nie, maar dit is een daadwerkelijke radar, en ek het gister die gesprek met my seun, met Christian gehad, ons het in die kar gerei, en ek sê toe van weer pertinent, onthou, rooi kar is nie algemeen nie. Rooi kar, sien jy Ferrari, sien jy Ferrari, sien, dit gaan,
Well, ek het in Boksburg al eendag het ons vir myself so klomp Ferraris, toe sê ek, ach, strandman, en binnen 20 meter by die een rouboord, die trek haar rooi Ferrari langs my in, toe sê, okay, dit is weer hy productie, entrepreneurs, hy fabriek, man. Mm. Toe sê ek vir hom, jy moet, onthou net, ek sê vir hom, dit is radar, en as jy vir sekere goed soek, gaan jy dit kry, en as jy vir die verkeerde goed soek, gaan jy nie die regte goed kry, dit is so eenvoudig soos dit, jy gaan dit fysisk nie sien nie, dit is daar, maar jy gaan dit fysisk, jy gaan dit heeltemal miskyk, en dit is een feit soos een koe. Ek wil een voorbeeld gee, dit is nou natuurlijk verlede week Nampo gewees, dit is een fantastische Nampo gewees, ek moet sê, dit is die beste weer wat ek nog gesien, dit is warmer daar gewees as hier so, ek wil het so 82.000 mense gehad, maar wat ouwens vergeet is, daar is een Nampo Kaap nou, nee? en daar is een Nampo Alfa Nampo, so dis die, back in the day was die record 83.000, toe daar net een show was, so ek sal graag wou, so daar 82.000 opgedaag met Kaaps ouwens wat nie meer opvlieg nie, hulle bly daaronder vir Nampo Kaap. Maar ek ontmoet, ek sit hier so, ons het ons koffie gedoen af van die trekkermanne, en want hy moet dat ek hulle story van Fend vertel, die Duitse trekkerbrand ook. En hier kom hier die oukie en hy chat daar so, en ek net informeel begin met hom gesels, en ek sê, wat doen jy, hulle is boere hier so, hier buitenkant Delmas pad uit. Ek voel my allemaal is hier op die Delmas pad uit. Alles gebeur in die Delmas pad uit. Ek sê, ja, wat doen julle nie? Hy het gevoel, weet, diversificeer op die plaas, maar hy voel dat strategisch op die plaas om te diversificeer in ander dieren, is, hy voel nie, dis slim, of weet, ander gewasse, of vee, of hoenders. Hy sê, dis bly landbou, en dis nie divers genoeg nie. En hy besluit toe op printing. En, maar nou denk ek, ach, cute, jy weet, printing, en nou sê ek vir my, wat is printing? Nee, hulle print klompgoed, banners, massive goed, hy sê ja, maar sy hulle printer is nogal uniek, daar is net twee dinge in die land, helse investment gewees, en die ding print bijvoorbeeld selle koste kleer as wat hy swart en wit print, selle koste. Ek sê, en hoeveel is jy? Nee, hulle is nou so 120, sê. Wat, mense? Ja. Nee, jy verstaan nie. Die, hy print geld. Maar dit is net hier is een ou, en hy het sy pa geïrriteer, want hy het stoorspasie opgevat in die begin met sy nieuwe printmachine. En, ja, en daar ek denk as jy een billboard wil print, moet daar denk nog als... Sê al die mense wat hom moet vasthou, is die vasthouers van die print. So, dis al vir die 120 ja, dis al met jy, sê dat ek moes knoppie te trek en 119 op die papier uit te trek en op te vou maar, so die was weer vir my so inspirerend, ek sê actually volgende week rij ek uit daar na hulle toe op die plaas ek weet actually van hulle nie, want as ek van standaard onaf rij Pretoria, toe sien ek hulle hulle het boorkie so op, en ek het nou dat jy het noem, ek het altijd gedink, ja, ek het gedink, ach cute, ja, cute ja, ja. Maar mens vergeet dat ek net daar by Delmas nou, nee, dis platland, nee, maar dis weer... Delmasief. Ja, maar dis van daaraf... Massive. Dis al vier in Sien Joburg, weet, dis mens vergeet daai element, dat jy is net hier in die platland, maar dis toe ons na harties gebleid, weet, ek, ja. Toe ons daar na harties bleid, is dat jy te kry platlandse effect, amazing, maar 20 meter niks in die stad. Ja, jy het Sandton, jy het Pretoria, nee, is so strategies, dit is, en snaaks het jy het sê, ek het ook so gesit in contemplate, soos nou die dag vertel, ek het met die Belg gesels, ek weet nie of julle weet waar Mr. Price sy meubelfabriek is nie. Wat julle raai. Delmas. Na by Delmas, nee. Sy brokko spruit. Ja. So, maar weer, hoekom sal Mr. Price een meubelfabriek al, ja, daar is een strategische rede vir dit, nee, so, nee, daar is ja, die CEO bly dan nabij, hy het afgetreed al by die dam, ek is so, allemaal wil ons daar aftree, maar nee, so ek dink maar nou wil ek nou ook nou interessant, twee vinnige punte om terug te kom in die karre toe en Fend, die Duitse trekkerbrand, so hulle sê nou het jy die karprijse wat
jy weet, en ek dink ons word geskroe oor die algemeen met ons karpryse, maar wat hierdie Cherry en die Avals en so aan veroorsaak, soos die ou terechtelijk gister sê, dit hou die sterk handelsmerke eerlik. Nee, dit bring die pryse af. En dat het my bygeval dat in die negatieve, kon sê nou gaan die, weet nou is alles dieder en sovoorts, lenings, karlenings, trekkerlenings, vind het nou in die marken gekom, behalwe dat, kyk, John Deere se stand, en jylle, ek is nie bevooroordeeld nie, maar John Deere stand was asemrowend, het was, ek het toendervleis gekry, is next level, wat ek het beautiful, beautiful stand gewees, wel dan, alle ander is groen van jylle sê, alle asemrowend, maar ek wil vir jou sê, wie nie groen was nie, was Fend, want Fend se stand, het gelyk soos een blerry, glaspaleis, is een fantastische, so dit was rarig, wow, wat gaan hier aan? En is hierdie so fantastic, fantastic, wat van John Deere gevind. Das is fantastic. Ja, dat nie, het klink soos as jy opstand op jou vind bent. Het is nou as jy klein kinders, so ek denk nou in Frozen, glaspaleis en Swin, die ding wat trek, jy weet die dakboek, so dat weet ek toch eers, dis die brandsom is Swin. Swin. Jy kyk te veel so. Ja, ek kan sien wat jy nou weer moet kyk. Jy moest om wijd gaan halen. Ja, nee, hy nou, sê die jonge is een klein dochterkie. Maar, het was fancy. Is fancy, maar nou kyk ek na hierdie, is fancy trekkers, maar hier so is wat nou gebeur het. Nou stap ek met my goeie pel Peer. Peer is een groot boer aan Wesselsbron en Botawil, en hy is John Deere man, maar Peer het vir my interessante twee goed gesê. Hy sê nummer 1, daar is 20% premie tolerance op John Deere. Hy sê so, hy, en ouwens so sê, hulle sal 20% premie tolerate, en die rede daarvoor is die herverkoopwaarde van een John Deere. So ons praat nooit oor, John Deere is soos een Duitse luxury vehicle. Ja, nie, soos Hilux, absoluut soos Toyota, nie. Maar hulle sal nie meer as het tolerate nie. Fend kom nou in die mark in, agressief, maar nou natuurlijk, eerste voorwaarde, jy moet de handelaars, jy moet die afzetpunt heen, want jy moet af te sell service, en hy koop die trekker vir 4 miljoen rand, en die John Deere equivalent is 6 miljoen rand. En is een Duitse brand. Nou, daar is een ding wat jy nie een Duitser gaan op fout nie, en dit is sy motortechnologie, sy engine technologie, en so aan. So, dit is nou weer interessant hoe, ten spuite van, weer eens hoe rentekoers, so skep dit geleentheid, en nie noodwendig, dat jy nou alle respect jy nou ruil jou BMW vir Haval nie, in hierdie geval is het, ek wil sê, jy verruil jou Mercedes vir amper een Porsche, wil ek sê, en hy is goedkoper, jy weet, as jy nou so daarna kyk, so is interessant. Maar die trek is nog steeds, al ruil hem in vir die Porsche, as daar nie een garage is, wat ek moet recht. Jy moet hom, hy moet hom recht, maar absoluut, so nie, daai is interessant om te sien, dat dit skep geleentheer in die proces, maar ja, jy ons moet wakker wees, ons moet wakker wees. Het jy van julle al vir Dok Roelof Botha oor praat, ken julle hom, ken julle die naam? Ek en Noem. Hy het ons een sien, wat ook so suksesvol is, wat binnen ons doen, hy dink hy is in Amerika. Ja, wat is jy nou een bietjie sarcastisch? Nee, want hy is soos een multibillionaire, ek denk hy tyfel begin. Oor, is Elon Musk se buddy? Ja, maar hy hardloop by grootste venture capital as a kwaal. Ja, hy is moes hulle opa was Pik Botha. Dis reg. Nou, as julle self een gins wil doen, luister bietjie vir Dok Roelof Botha. Wat doen hy? Wel, hy is 'n ekonoom, maar maar sy uitkyk, precies dit wat julle nou van praat, van die uitkyk, van die optimisme. So ek het al 'n paar keer, so was baie bevoorreg, om al 'n paar keer oor die jare te gesien, praat het net so, hy gee oorsig van die ekonomie. Maar dan plaas jy dit altyd in context, wat hy sê nou maar, byvoorbeeld sal sê, nou, die rand dollar is nou hier, allemaal skrik, allemaal sit reg op, maar kom ons kyk gauw na die geskiedenis, wanneer was die rand dollar ook hier gewees, in daai tyd, wat was die faktore wat daartoe geleid, wat was die, hoe het die rand gereageer op daai stadium, wat was ander faktore wat een rol speel, en dan gaan hy en sê, kom ons kyk na huispryse, kom ons kyk hoe hierdie groei teen die rand, dan basis net deurdat hy die slegte nuus wat ons gevoer word,
in 'n ander konteks plaas en 'n bietjie langer termyn perspektief gee en sê kom ons kyk net na die siklusse en kom ons kyk wat het hierdie siklusse beïnvloed, wat was die omstandighede gewees en nou oorweeg ons wat is regtig ons posisie, want jy moet dit in daai konteks sien en moet sê, dis so verblydend om so iemand te hoor wat net actually sonder om vir geen rede hy sugarcoat nie hy net vir jou intendeel herinner jou hy gee jou die harde feite ja. Dan sê hy dit is 'n harde feit jy's reg ons is nou daar maar kom ons kyk nou ook na dit yes. En ek meen dit is nou weet daai veerkragtigheid daai resilience wat so mooi is en so lekker is om te sien veerkragtigheid is 'n lekker woord daai nê ja. Veerkragtigheid en kragtig en ek dink is so belangrik jy weet dat mense yes. mekaar ons praat van tieners met groepsdruk peer pressure en jy weet hoe hulle met dit sukkel en dis moet sy realiteit maar daar word jy nou genoem het van die groot mense wat staan en gesels en hulle is almal negatief in hulle groepie. Dis ook 'n vorm van peer pressure. Maar almal wil sleg praat, nou kom ek hier met die blom in my hoed aan. En soos, ach jees, hou weet. Dis baie keer as jy nie weet wat om te sê nie, is dit maklik om te moan, want dis die vinnigste wat jy die mense om jou kry om die geselskap te join. Ja. So, is baie maklik as jy half nie weet wat. Nou begin jy so met 'n, nou ek like dit dat mens altyd met 'n positiewe ding eindig en laat mens half positief traai bly. Well, ek maar ek wacht vir jou blou visie grap, weet ek, wist daai, dis is 'n lekker storiekie. Dis 'n storie vir 'n ander dag, die blou visie grapie, maar ek dink is belangrik om die feite daarom ook net nie jou kop soos 'n volstruis in 'n gat te gaan druk nie, want ek hoor nou die dag van 'n finansiële adviseur wat actually mense se aftreebeplanning hanteer het en hy het nie die randdollar en daai tipe goeders in ag geneem nie, nie inflasie in ag geneem nie. Hele klomp goeders wat hy nie in ag geneem het nie. So op 'n stadium toe bel hy nou hierdie kliënt en hy sê vir die kliënt en hy wil nie die kliënt bel nie want hy weet nou dat dis 'n slegte posisie wat die kliënt in is. Eventually skraap hy moet by mekaar, hy bel die kliënt en hy sê vir hom, ek het vir jou slegte nuus en ek het vir jou baie slegte nuus. en die kliënt sê vir hom, okay, geef my die slegte nuus. Hy sê, oor 'n maand is al jou geld op. Hy sê, yes, hy sê, wat is die baie slegte nuus? Hy sê, ek moes jou al 'n maand terug gebel het om te sê. Ek wist jou meer kennis gegeven. So mens moet die slegte goeitjies na kyk, jy moet hulle face, so dat jy kan beplan. En so dat jy dan kan positief is, as jy klaar daarvoor beplan het. Daai is, maar nou wil ek 'n interessante ding wat ek weer, en ek wil op dis positief, wat ons het praat nou oor immigrasie, en die ouens wat 'n kraak maak en so, en ons weet dit gebeur. Nou sit ek, woensdag nou sit ek al langs, een girl is PwC, en langs my sit 'n ander girl wat hulle is immigration and tax specialiste. Nou het my oor traal en klaar as ek tax, en yes, ja, wat, immigration. So my eerste gedagte is, julle ship jou ons geld all of man toe, jy weet, Jersey, Guernsey, en al gaan die manne. Maar was dit nie soos die Belgische chamber, wat het is, hulle help besigheidseienaars om meer value vir wat hulle kry, daai kan doen deur tax benefits, soos met like soos research benefit, en weet, soos, ek ontdek met die Belgische chamber. Nee, hierdie is actually, ja, want dit was my nou my gedagte, weet, hulle, dis is die Belgische ouens, die help jou ons verskaans of vlug for that matter. Ja. Nee, sê sy, hulle is specialiste, hulle bring die ouens van Australië, van jou eerste wereldlande, bring hulle in. En ons het baie onverbruik, verskrikkelijk stupid visa reels en vir uitlanders. Nee, is moeilik vir ons om hier te werk. Is het? Ja, is baie moeilik vir ons om hier te werk. En ek wil vir jou sê, jy kan ons nou niks minder verwag van ons comrades nie. Want is soos die ironie van die saak is, jy weet, ons het... En die inconsistency vir hoeveel onwettige immigrante is. Ja, so dis weer daai, wie is uit en wie nie. Hoekom het jy het nou negatief maak, Marie? Ah, ek sê, maar nee, feite is gelaat. Ja, ons gaan laat oor die feite. Maar het is die ironie van dit. Ja. Ons het hierdie, ons
ons het skills nodig, ons het so baie blerrie illegal immigrants, en dan maak jy dit vir die ouwens, maar anyway, dit is wat hulle op fokus. Ek dacht is om die ouwens uit te kry, nee, hulle bring die ouwens in. So, en om hulle hier te kom werk. Om hier te kom werk. En dan help hulle met hulle belasting en so. Correct, okay. En so aan die structuring en so aan. So ja, dis nou weer positief, daar is een demand om my skills en goeders in te bring, wat natuurlijk dit bijdra tot ons ekonomie op die einde van die dag. Dit is nie hier juist wat inkom. Maar Jacques, ek meen, jou visie nog altyd is om juist hierdie talent wat ons hier so broei, hierdie veerkrachtige, dynamische, intelligente groep persoene hier so. Soos julle drie. Ha? Soos julle drie. Paar voorbeelde. Ons is die beste uitvoerproduct van Suid-Afrika, eintlik die brains wat hier ontwikkel. Dit wat ons mee doen in termen van bezigheid en boer en wat ook al is maar net een product daarvan, maar om eintlik direk dienste, spesifiek dienste meer as goedere, nee, om juist professionele consultatie en allerlei dienste wat mens remotely kan aanbied, juist na die buitenland te vat, en ek meen nou kan die tyd raak al hoe beter, want ons raak al hoe goedkoper. Ons word al hoe goedkoper. En ons is al hoe meer resilient. Absoluut. Ja, en ons, en daar is, kyk, dit is ook een thema, en dit is nie om ons as Suid-Afrikaners se beeld te blaas nie, maar ons het die resilience. Dit is wat, en in twee verskillende gesprekke waar ons het, dis wat ons laat uitstaan. Nie net is ons wereldklas met ons skillsets en ons ondervinding en goed nie, ons het een dikker vel, ons operate op een ander manier. Maar denk jy nie, dis weer ons environment nie, weet? Absoluut nie, dis kom ek sê, ons is, ek wil nie opweestuid, maar ons is taffer, want ons is street fighters, en ons is eerste wereld street fighters. Kijk, want hulle, as jy gaan kyk na, weet, hulle sel dit, as jy gaan kyk waar innovatie vandaan kom, dit kom meestal van kouer lande. Druk en oorlog. Ja, is nie vriendelike omstandighede. Dit kom nie van die ouwens in Hawaii en die eilande nie, want as jy goeders het wat jou noodsaak om vir survival, van daar, weet ons, wat praat oor resilience, nee, ek praat jy met jou ijsbad, as jy op die pure basic human weet, die reptilian brein, as jy daar resilience bou, weet dan dit spoel oor in al die ander areas van jou lewe. Dit is die guns, gems, steel. Ken julle dit? Ek weet, die, ek het hom al begin luister. Van, ek denk is een archeoloog of antropoloog wat geskryf het oor die ontstaan van nasies en die ontwikkeling van technologie en hoekom sekere nasies, sekere geografiese areas domineer, bijvoorbeeld Latin America, it was not Latin, weet van die Spaanse wat een paar bote stuur en duisende mense onder hulle mag inbring. En weet, meer as duisende. En sê die porras ook, nee, as ek dink, Brazil en so. Maar precies is hulle nou, en wat het hulle in gemeen? En waar die Suid-Afrikaanse settelaars vandaan gekom, Spanje, Nederland, allemaal van Europa af. En hoekom? Want dit gaan oor hoe taf dit in Europa is om te survive. Precies is die wat in die winter, die baie dichte samenlevingsgemeenskappe, omdat hulle nie allemaal net kan kry wat hulle wil en nie, hulle moet met mekaar ruil, hulle is baie meer van mekaar afhankelijk, dan natuurlijk ontstaan daar een baie meer komplekse ekonomie, met ander dienste, dit is nie meer net boer en ruil nie, dit is nou het jy iemand wat vervoer en adviseer en transacties doen en geld leen en dispute oplos en accounting doen en wat nie, als jy nou, so wat die ding maar nie sê, guns, gems en steel, dat die feit dat die sekere nasies gewere gehad het, hulle het immuniteit gehad, omdat hulle so nabij aan mekaar gelewe het, het hulle die germs gehad, wat hulle baie meer taf maak om te survive. As hulle in Suid-Amerika of in Afrika kom en geef vir die locals hulle siektes wat in hulle al immuun is, dan kan die locals aan verkoue doodgaan, nie weet? Ek denk is ons nieuwe militaire strategie, want die ouwens is nie meer goed met gunfight nie, so hulle het gesê, hulle gaan die ouwens, so baie ouwens het uit, so die ouwens instuur die ander te byt. Ja, of al net julle maskers af. Ja, wel ja, dis een manier om uit ons te gee. Ons geen byt. Ja. Wel, jy sal actually happy so van iemand moet vat met uit, so, met hom byt, ja. Wel so die guns, gems en steel en die staal, die feit dat die partij ouwens met staal kon wapens en skulde en equipment en goed maak, het uiteindelik
so groot edge gegee dat sekere nasies effektiewelik groot gedeelte van die hele wêreld domineer. Maar is dit dan nie as ek nou my analist brein opsit nie, en ek dit het nou net my opkom twee dit sê, is dit dan nie die lande wat die beste met tegnologie kan werk, hierdie revolusie wat op pad is, weet, hulle gaan uitstaan bo ander. Dis die geleentheid en die daanval in Suid-Afrika is daar, ons kan dit tot ons voordeel gebruik, en mense moet ook besef dat daar is, ons het 'n hoër unskilled workforce wat problematies is vir die langer termyn vir Suid-Afrika. Nee. Ja, ek dink dat dit is definitief so dat die tegnologiese voorsprong gee, jy weet, daai kennisvoorsprong en dit wat dit dan ook bied, die voordele wat uit dit uitkom is maak 'n edge, maar jy weet, ek dink amper mense wil dit, as jy nou sê okay, dit is hoe die samelewings gestig en gevorder het in die verlede, maar ek dink deesdae is dit soos guns, germs, steel, corruption. wat dit ook van ons maak. Jy weet, so selfs die load shedding, jy weet, soos, okay, ons is nou, aan een kant het ons hierdie power tools, maar ons kan dit net helfte van die dag gebruik, want die krag is af. So in daai tyd moet ons weer resilient wees. Kyk, die interessante ding van daai punt, Dewald, is en dit het met my hierdie week gebeur, in veel detail, dan gaan nie, maar is a grootige organisasie en die ouens is alles blijkbaar notoriously baie stadig om besluit te neem, maar en hulle beursie is baie styf toegeplak, en toe vraag ek die vraag, inteendeel ek het die woord gebruik, they open for a trade arrangement, toe sê die vrou, oh, a barter agreement, yes, a barter, so ja, dis die regte Engels, is a barter agreement, so kom ons trade, ek het sekere skillsets wat 'n waarde het, en jy het iets wat jy het wat waarde het, en het kost nie geld nie. IP in hierdie geval kost nie geld nie, dus wat tussen jou ore is nou kan ons begin ruil, en ek dink wat ons, en ek dink ons het gesien in COVID, ons sterkpunt is ons swakpunt, Suid-Afrika. Omdat ons korrupsie het en dinge nie lekker werk nie, het ons eintlik vryheid. Kan ons weet wyn gesmokkel het in COVID tyd, kon jy jy kan, ek sal dit, ons moet vlug ek in die bosveld in, jy weet, en daar is, ons kan kroes gaan skiet, en of ons neer Appington toe wou ek al, jy weet, jy het opties, try dit in Europa, waar hy polisie is, hy polisie die dorpie toemaak, is hy toe, jy gaan nie op links, rechts, jy is vast, jy is in jou kas in, so daar is weer wat daai eerste wêreld lande, maar jy sê, hulle dra nie guns, hy polisie, so jy dan kan na hardloop. Dis net effek kort. Dis van hulle. Jy kan hardloop. Jy kan maar pot, weet. Jy kan pot en snol. Ja, die probleem is net jy hardloop in die volgende dorp, en maar is nie 'n bos nie. Ja, daar's eie en kameras vir jou trek. Maar hy trek jou en die drones vlieg saam met jou. So daai is ons voordeel, en ek dink veral om met ons so om terug te kom na die Oosrand of om met ons so produksie gedrewe is ons ekonomie en in landbou. Ek dink ons sit in 'n baie sterk posisie waar hoe gevaarliker die wêreld word, hoe meer high-tech het word, het sy ook, ek wil tema wat, ek weet nie as nou daaroor te veel dink nie, is die central banking system, daar kom nog sports, by die manne die cash uit, jy weet, en ons weet hoekom die ANC of die enige regering wil cash verwyder, want hy, dan kan hy nou, behalwe dat hy heeltemal beheer oor jou het, hy kan jou tax, nee, cash is nou, sommer die president moes vraag, weet moes nou, jy weet die, wat die waarde van 'n bank is. Draai een bank besit. As jy nie, bank, as jy matras nie groot genoeg is nie. Ja. ek het een bank in die sitkamer. Kry ekstra, daar ekstra sitkamer waar niemand sit nie. Waar niemand sit nie, so in die bosveld. En dan sit jy op jou geld nie. Ja, letterlik. So daai is 'n voorbeeld waar ons kan nog eet, ons kan nog drink in hierdie land, en ons kan oorleef, jy weet, en so ja, so daar is vir my, it's definitely not 100% positief, maar is definitief, as jy my die keuse moet gee, en ek sê het altyd, ek het al vir julle gesê, as jy vir my die keuse moet gee om in Engeland te sit nou, wat the skill shortage het, by the way, oor Brexit, ons vergeet ook, Engeland het ander probleme,
want baie van die Europese talente te kraak gemaak. Dis natuurlijk weer eens een geleentheid, term van Marais, die white collar factory. Die white collar factory. So, maar ek sal eerder hier sit, want ek voel, behalwe dat ek vryheid het tussen my mense, en natuurlijk, ek dink is een conference ding, is een selfvertrouwe ding, om tussen my mense te wees, my land, daar's, jy weet, maak my trots, ek het backup, ek het, jy weet, en jy het opties, jy het een plan B, en een plan C, om my ding nie so. Altyd sê, jy weet, wat die boer gesê het, kyk, ek kan uit geld uitraak, my geld kan opraak, solang ek net nie uit planne uitraak nie. That's it. En dis That's wat kom, nee, boer maak een plan. Weet. En as jy uit planne uitraak, moet jy net nie uit verskonings uitraak. Ek laat julle met die laaste positieve gedagte. En ek het, hier is nou nie wetenskapelik of ekonomies. Ek wil net fact-checker, weet, die ouders het wel luister, dat die Y-vrouwboding van Elon Musk is nie rarig nie. Dit was AI-generated waar hy met die bot doen. So net in context van ons AI en wat is wat is nie rarig dat daar bot is nie. Dit is AI-generated die foto van hom en die bot wat... Ons gaan nou so clickbait opsit, moet kyk tot die einde. Elon Musk, moet luister Elon Musk, se nuwe vrou. Ja, spoiler dit, aan die einde sal ons alles reveal. sy ook. So die... Ek gaan al haar draadwerk sien. Een ding wat vir my positief is, en ek sê weer, ek het geen wetenskapelike, is net my gut opinie, is die verkeer in die oggende. Omdat ek nou nooit, ek het nie nodig om in Joburg te wees nie, maar as ek nou die odd keer, soos nou woensdag, wat ek 6:30 in Fourways moet wees, het beteken ek het 5:05 toe sik op die R21. En ek sien al die karre, en ek sien hierdie spit, en dit was, dis klaar, en dis is my positief. As ek die N1 vol sien 6:00 oor die ochend, sien ek nie rat race nie, ek kry jongens jammer wat die tyd moet ry, maar dis vir my positief, dis vir my die equivalent van klomp huiskrane wat op is, wanneer word gebouw. Hierdie is vir my ekonomies, ek wil sê, dit is my positief om sê, hier gebeur nog dinge, ten spuite van die doom and gloom en die dinge. Boys, dankie, is lekker soos altyd, julle moet... Julle kan naweek kyk, Klipkouers, dankie julle geluister of dankie geluister het. Asseblief, subscribe, asseblief los een review, want las reviews gaan. Hoe doen mense dit? Wat vraag is dit nou? Is dit een trick question? Ja, kyk hier so, druk die knop hierbo. Ja, maar... en dan los daar onder. So, nee, as jy kyk die moeilike, op Spotify is het makkelijk. As jy account het, kan jy letterlijk right. Net, jy kan hom net right. Ek kon daartoe ek met die podcast, wat ek net op Apple was, yes. Dis nag, dan is nog steeds. Ek vir mense manuals stuur hoef net right. So, dis die hardseer ding. So, as jy die manier op Apple, ja, en ek bedoel, dis kom Apple nog steeds die... ek wil sê die gold standard is in termen van waar jy rank en so aan, maar ja, jy het nou gelukkig Apple username password nodig om te kan inlog, skep om en dan kan jy review los, so asseblief, dit sal eerste prijs wees, maar die makkelike ene is Spotify, dit is die druk van die knoppie, dit is soos 1-5 sterre, jy hoef jy comments te maak, jy niks nie, so ja, asseblief, en so ek sê, help ons. Ek denk nie as die optie van 1-5, ek denk is of 4 of 5, nee, ons... Nee, is net 5. Ja, sorry, man. Die ander ouwe, is al 1-4. Ons is net 5. Net 5, maar in elk geval. 5-ster. Alright. Is maar net modest. Ja, jy weet het. Okay, manne. Cheers. Mooi blijf. Awe. Tata. Beskik wat so makkelijk is. Dankie dat jy geluister het. Besoek asseblief ons webwerf by www.klipkouers.com. Teken sommer in, sodat ons jou op hoogte kan hou. Baie belangrik, gaan luister na ons ander potgooireeks en episodes op Spotify, Apple Podcasts of YouTube. Baie belangrik, as jy hou van wat jy hoor, los asseblief 'n resensie, sodat ander lekker mense soos jy van ons episodes te hore kan kom. En kom volg ons op sosiale media. Soek net vir Klipkouers op Facebook, Instagram, Twitter, TikTok en natuurlik LinkedIn.